Geliefdes in die Here, dit is dan vandag 22 April 2020. Baie welkom by vanaand se bidtier. Nou geliefdes, saam met vanaand se bidtier is dit dan ook vandag internasionale aardedag. En hierdie dag fokus dan op die belangrikheid van die aarde, maar ook hoe die mensdom daarby inskakel om die aarde te laat voortleef en te laat groei. Daar is baie groot uitdagings in ons wêreld daar buite in terme van herwinning, maar ook besoedeling, en daarom bid ons dat die Here ook deur hierdie bidtier en die toewyding vanaand daartoe ook vir ons sal seën om beter na ons aarde te kyk. Mag die Here vir u seën en baie welkom. Kom ons bid saam. Here onsse God, baie dankie vir vandag. Dankie vir die voorreg dat ons kan leef. So bid Here dat u vanaand se woord sal seën en mag ons weer eens opgerig word om daarop te reageer. Nie net te luister nie, maar ook oor te gaan tot dade. En daarom bid ons Here seën vanaand se oordeenking in Jesus se naam. Familie en vriende, ons skriflesing kom vandag vanuit die boek Genesis hoofstuk 1 van vers 28 tot en met vers 31. Toe het God hulle geseën en vir hulle gesê: "Wees vrugbaar, word baie, bewoon die aarde en bewerk dit. Heers oor die vis in die see, oor die voëls in die lug, oor al die diere van die aarde, ook oor die diere wat op die aarde kruip." Verder het God gesê: "Let op, ek gee aan julle al die plante wat saad gee op die hele aarde, ook al die bome wat vrugte dra en saad gee. Dit sal julle kos wees. Maar aan die wilde diere op die aarde en aan die voëls in die lug en aan die diere wat op die aarde kruip, aan alles wat leef, gee ek al die groen plante as kos." So het dit gebeur. Toe het God gekyk na alles wat hy gemaak het, en dit was baie goed. Dit het aand geword en dit het môre geword. Dit was die sesde dag. Tot sover ons skriflesing. Geliefdes in die Here, dit dan die woord van God vanaand. Ons thema by ons skriflesing, om die aarde te bewoon en te bewerk. Dit is vandag 22 April 2020, Internationale Aardedag. Hierdie dag is 'n jaarlikse instelling waarby die mense herinner word van die onskatbare waarde van die aarde. Plante en diere, die natuur, is 'n gawe van God. Hierdie dag is 'n bewusmakingsveldtog reg oor die wêreld om mense aan te spoor tot herwinning en op nuwe maniere die aarde te probeer beskerm. Daarom skakel ons ook vanaand by ons bidtier daarby in, om ook hierdie bidtier daaraan toe te wy met die lees van Genesis 1. Kom ons gaan oor tot ons oordenking. In die boek Genesis hoor ons die aankondiging dat God alles gemaak het. Genesis 1 van vers 1 tot 2 staan daar: "In die begin het God die hemel en die aarde geskep. Die aarde was heeltemal onbewoonbaar. Dit was donker op die diep waters, maar die gees van God het oor die waters gesweef. Toe het God gesê: Laat daar lig wees, en daar was lig." In die daaropvolgende gedeelte, Genesis 1 van vers 3 tot 25, word die ontstaan van die aarde se skepping uitgedruk, met dag 1 lig, dag 2 die heelal, dag 3 aarde en plante, dag 4 die seisoene, dag 5 die seediere en voëls, en dag 6 die diere en die mens. Vanaf vers 26 tot 31 hoor ons die opdrag wat God aan die mens gee. In vers 27 hoor ons die woorde dat die mens geskep is om die verteenwoordigers te wees en as beeld van God geskep is. Saam met hierdie vers lees ons ook vers 28 waar God aankondig: "Bewoon, bewerk en heers oor die aarde." In hoofstuk 2 vers 15 lees ons: "Die Here God het die mens in die tuin laat woon om dit te bewerk en op te pas." God het die mens gemaak om die aarde te bewoon, te bewerk en te bewaar. En dit is 'n onomwonde boodskap van Genesis boek. Dit is ook die begin van die geloof. Daarom met hierdie gedeelte in gedagte gaan ons dan oor tot vanaand se fokusarea. God het die aarde geskep as 'n geskenk. Punt 1. Die mens deel in hierdie geskenk. Die mens is deel van hierdie geskenk.
In Genesis 1 lees ons herhaaldelik dat nadat God gevorm en geskep het, het hy die uitspraak gemaak, dit is goed. Hiermee gee God erkenning, dit wat gevorm is, is goed, en so 'n plek in God se skepingsraamwerk het. Met al hierdie goeie dinge wat geskep is, het God op die 6de dag die mens geskep en die mens geseën om in die goeie skepping te mag woon. Die mens kon dit nie net bewoon nie, maar kon ook dit bewerk en dit geniet. Maar ook belangrik, die mens moes oor die skepping heers. 'N wesenlike aspek wat moet deurskemer by die mens, is die erkenning van die groot geskenk en seën wat die mens ontvang het om oor die plante en die diere te kan heers. Die mens vorm deel van die geskenk van hierdie aarde, en daarom moet die mens die geskenk van God beskerm, wanneer die mens daarin deel. Daarom moet die mens wat deel het maak van die geskenk, die gawe waardeer. Punt 2. God vra, bewoon die geskenk. God het die aarde geskep en dit aan die mens gegee as seën met die woorde, wees vrugbaar, word baie, bewoon die aarde en bewerk dit. Dit is duidelik van hierdie woorde dat God vir die mens 'n sekere ideaal in gedagte gehad het. Die werk wat hierna verwys word, moet dus egter nie verkeerd geïnterpreteer word. Hierdie werk moet gesien word as deel van die rentmeesterskap wat uitgeoefen word deur die mens. God gee die aarde dat die mens dit kan bewoon en homself veilig en gelukkig kan positioneer daarin, naamlik om ware geluk en vrede te kan beleef. Weens die sonde van die mens is die aarde nie net deur God vervloek nie, maar het dit ook die harmonieuse ritme van die aarde versteur. En daarom moet die mens weer vir God vind. Slegs hierdeur sal die mens besef die waarde van die aarde, om dit te betoon as 'n geskenk, en wat 'n rol ek kan speel om dit te bewerk tot eer van God. Elke mens op hierdie aarde het hierdie geskenk ontvang om die aarde te mag bewoon en dit te bewerk. Punt 3. God gee verantwoordelikheid. Bewaar die geskenk. Met hierdie groot geskenk kom daar natuurlik groot verantwoordelikheid. Hierdie groot verantwoordelikheid vind sy oorsprong in waartoe die mens geskep is. In vers 27 lees ons die allesomvattende woorde van die mens is geskep as die verteenwoordiger en as beelderaar van God. Dit is hierin duidelik dat God die mens kies bo die plant en diere om as heerser en beskermheer op te tree. In God se droom dat die mens as verteenwoordiger moet optree, beteken dit direk dat die mens moet weerspieël die waarde en handelinge van God. Om dit te kan doen, moet die mens weet hoe God reageer teenoor die skepping. God het die wêreld geskep en onderhou dit dag en nag. Psalm 19 druk dit so mooi uit. God se goedertierenheid, liefde, sorg en visie spoel oor die aarde. Die groot uitdaging egter, die sonde wat nie net die geestelike aarde besoedel het nie, maar ook in en deur die mense aarde fisies bederf. Om as verteenwoordiger te wees van God beteken om God se waardesisteem uit te leef as rentmeester. Hierdie waardesisteem vind ons in die uitdrukking van die vrug van die gees, soos ons lees aan die hand van Galasiërs 5 vers 22. As ware verteenwoordigers moet ons met groot sorgvuldigheid deernis en geregtigheid heers oor die skepping van God. Hiermee word bedoel dat die mens nie net sy eie belange moet soek met die gebruik van die aarde om daarby uit te kom nie en nie te dink aan die gevolge nie. Omgee vir die natuur en die skepping vorm deel van God se wil, dit wat ons moet uitoefen. Die nuwe lewe in Christus sluit die skepping hierby in, dat ons as ware ambassadeurs God moet verteenwoordig en dit beskerm wat vir God belangrik is. Daarom herbesin oor die groot roeping oor u lewe en die ware geskenk van die aarde. Die belang van die skepping lê in ons hande, omdat dit aan God behoort. As ons God wil behaag, moet ons nie net God eer in ons eie lewe nie, maar ons moet ook kyk na dit wat aan God behoort en dit so probeer oppas en bewaar om God se geskenk en seën te respekteer en dit tot die beste van ons vermoë
op te pas. Ten slotte, geliefdes, God die Skepper is die een wat voortdurend na sy skepping en skepsels beweeg en mense opsoek, roep, uitnooi tot deelname aan sy uitreik na die wêreld en die skepping. God beweeg na en saam met sy skepping. Reg deur die Bybel lees ons God se interaksie met die mens en die skepping. God is die groot onderhouer. God nooi daarom vir ons as mens om in hierdie moderne tyd die skepping te help bewaar en dit te laat groei. So wat kan ons as mens doen? In die eerste plek moet ons as mens ons denke verander. Denke verander teenoor God se skepping en hoe ons dink oor ons verantwoordelikheid. As ons as mens besef dat God die skepping gee as geskenk, sal ons wat in 'n regte verhouding met God staan die waarde daarvan ken. Daarom sal ons alles probeer om nie die skepping te verniel nie. Ons sal probeer herwin en meer groen leef. Ons sal probeer proaktief en kreatief dink aan maniere hoe ons die skepping kan beskerm. Ons sal persoonlike navorsing doen en onsself verwittig met die inligting van hoe ons die aarde kan laat groei. En ons sal toelaat dat die Heilige Gees ons inspireer om 'n verhouding teenoor die aarde na 'n ander vlak te neem. Klein veranderinge in ons lewe kan 'n groot effek hê in en rondom ons. Daarom dit begin by onsself om anders te dink. Wat kan 'n mens doen in die tweede plek is om verhoudings te herstel met God, met mekaar en met die aarde. God se offer deur Jesus Christus het God die verbreekte verhouding kom herstel. En daarom kan die mens die volheid van God ervaar daagliks. God het egter die aarde, die skepping ook verlos. So lees ons aan die hand van Romeine 8 vers 21, waar Paulus skryf, die skepping sal self ook bevry word van sy verslawing aan die verganklikheid, om so tot die vryheid te kom van die heerlikheid waaraan die kinders van God deel sal hê. As verteenwoordigers moet ons nie net leef by onsself die verlossing nie, maar ook die verlossing leef teenoor die aarde. Wat kan ons as mens doen in die derde plek? Om volhoubaar te leef, deur herwinning, minder verbruik en eenvoudiger te leef. Leef eerlik, respekvol en opreg teenoor die natuur. Daarom mag u daaglikse handelinge en selfs die aankope en verbruikerskultuur getransformeer word om meer volhoubaar te leef. Onthou, u uitleef is tot eer van God. Paulus skryf in 1 Korintiërs 10 vers 31, alles wat ons doen, of julle eet of drink, of enigiets doen, doen dit alles tot verheerliking van God. Daarom, 'n volhoubare lewe is 'n lewe wat ingeskakel is by die wil van God, en dit so uitleef om God te behaag. Daarom, geliefdes, ten slotte, let's protect and save our planet. Ons het net een daarvan. Kom ons gaan meer groen in die uitleef van ons alledaagse lewe, wat ons doen, hoe ons recycle wat ons doen. Kom ons strooi nie meer rommel nie. Kom ons probeer ons plante laat groei en groen wees. Kom ons vervul die wil van God deur waarlik die aarde te bewoon en te bewerk en daaroor te heers, soos God dit wil hê. Mag die Here ons seën persoonlik om nie ten vars te dink oor hoe ons groener kan lewe tot God se eer. Amen. Geliefdes, ek wil vanaand se skrifgedeelte afsluit met 'n gebed geskryf deur Miriam Winter. 'n Gebed vir planeet aarde en sy mense. Skepper van moeder aarde en al haar kinders, U wat ook die skepper is van die see en die lig, U wat die tapisserie van sterrestelsels teen die hemel opgehang het, ons kom na U toe om raad, want ons sien hoe ons planeet beskadig en vermink word. Ons kom bid dat dit nie te laat sal wees om ons gewonde wêreld te red nie. Ons kom bely, ons was so onverskillig met moeder aarde. Ons het so min moeite gedoen
om die brose stuk lewe wat U aan ons toevertrou het te versorg en te bewaar. O, ons bid dat U ons sal vergewe en ons hart en kop sal verander, sodat ons 'n nuwe begin kan maak. Help ons om die ekologie 'n prioriteit te maak in ons besige dikwels leë lewe. Laat ons op aarde, laat alles op aarde hierop amen sê. Amen. Geliefdes, dit aan die woord van God. Nou voordat ons afsluit by vanaand se bidtier, wil ek dan graag ook vir u uitnooi om op ons Facebook webblad sowel as op WhatsApp sal ek foto's deurstuur van hoe ons dagliks klein veranderinge in ons lewe kan bring om meer groene te leef en ons aarde te beskerm. En jy sal ook sien in hierdie twee foto's in hierdie videogreep is ook 'n verdere uiteensetting van hoe ons beter kan leef teenoor die aarde. So kom ons red ons planeet deur klein dinge te doen elke dag. Mag die Here vir ons help om dit so te doen tot sy eer. Kom ons sluit af. Ontvang die seën van God en gaan in vrede. In die naam van God die Vader, Hy is die Skepper God en die beskermheer. Hy sal die aarde en die mensdom beskerm tot sy eer. In die naam van Jesus Christus, die Seun van God, hy het na die aarde toe gekom om die mens te verlos, maar ook so die skepping, sodat die mens en die skepping nie tot die veroordeling verdoem moet word nie. En in die naam van die Heilige Gees, God gee sy gees om ons te lei, te vernuwe tot sy eer. Mag die driemaal Heilige God u ryklik seën, totdat die Here weer kom. Amen. Geliefde, baie dankie dat u vanaand geluister het. Mag jy 'n geseënde week hê. Totsiens.